Nou ja, ek is weer terug. Baie dankie vir al die e-posse en telefoonoproepe met betrekking tot die laaste 2 weke se praatjie waar ons primêr gefokus het op versekering vir mense wat soms nie kan kwalifiseer vir gewone lewensversekering nie. En daar kan verskeie redes wees hoekom jy nie gewone lewensdekking of ongeskiktheidspolisse kan uitneem nie. En in die meeste gevalle gaan dit oor 'n mediese situasie of mediese simptome. Dan is jou enigste oplossing om 'n lewens- en ongeskiktheidspolis uit te neem wat 'n bedrag sal uitbetaal as jy doodgaan of ongeskik raak as gevolg van 'n ongeluk. Met ander woorde, dit moet 'n onnatuurlike, eksterne en onverwagte gebeurlikheid wees. En onthou, statistieke bewys dat tot 1/3 van alle mense doodgaan of ongeskik raak as gevolg van een of ander vorm van 'n ongeluk. Verder moet jy daarop let dat ongeskiktheid fisiese inperking kan wees. Met ander woorde, jy verloor jou spraak, jou sig of jou gehoor, of jy verloor 'n ledemaat, of jy raak bedlend of beland in 'n rolstoel, of jy raak so ongeskik dat jy nie jou werk kan doen nie. Dus, as jy al aansoek gedoen het vir 'n polis en dit afgewys is, praat met jou finansiële adviseur oor ongeluksdekking. Volgende week praat ons nog so 'n bietjie oor polisse.